Betrokke by 'n kunswinkel. My broer het twee kunswinkels begin en ek is by die een in Southdowns. Dis alles Suid-Afrikaanse kuns. Gaan kyk asseblief op The Golden Goose Artistry op Instagram. Dis net makliker. Ons het nie eens 'n webwerf nie. Instagram werk baie goed. Ek is ook betrokke by die finansiële korporasie. So wat Henry sê en verduidelik, as ons almal daai beginsels verstaan, gaan dit soveel beteken vir ons. Die geheim van die finansiële korporasie, ek gaan so klein bietjie langer vat, jou Dis alright, ja. Is, kom ons sê ons vat die finansiële een. So almal, iemand van ons gaan spaar en iemand van ons gaan leen. So is eintlik ons geld wat ons bymekaar leen en daar word 'n klein rente op betaal. So die hele beginsel is dit vat die mag weg van die groot ouens en dit gee die mag vir ons. So kom ons sê ek het nou R20 000 se skuld en julle ouens spoel geld. Dis actually hoe dit werk. En leen ek daai geld en ek betaal daai skuld af en ek betaal julle af en julle maak wel 'n klein profijt eerder as die groot instansies. So dis maar eintlik hoe dit werk. So ons hou daai sirkulasie van geld tussen ons. So daar is reëls en wette en administrasie, verder is nou nie hierso nie, maar hulle het die finansiële korporasie begin. Dit bestaan al oor die 12 jaar. So hulle het al mooi uitgetrap en fyn uitgewerk. Dit werk regtig. Dankie.